Goeiedag. Ek is Laurentia de Kok. Ek is 'n sielkundige van 1994 af, so dit is al 32 jaar wat ek as sielkundige praktiseer in Pretoria. Ek spesialiseer graag in die werk met trauma, depressie, angs en huwelike. So ek het 'n passie vir die genesing van mense. So met dit het ek 2009 dan ook begin met vrouekampe. Ons het eers begin in Pretoria en die hele basis van die kamp is Beleef God kampe. Ek sê altyd dit is vir my wonderlik om vir mense die geleentheid te skep of die platform te skep waar jy kan leer dat jy 'n verhouding met God kan hê. En so wat ons doen is ons raak dan sensitief vir die Heilige Gees op so 'n naweek en ons laat die Heilige Gees die werk doen vir vrouens, vir genesing van vrouens, vir die emosionele herstel van vrouens, ook hulle verhouding met die Here. So verlede jaar, voor ek weer afgevlieg het, ons het 'n shack gedoen, het die Here ook vir my gesê, die tema vir 2026 is "It is finished". 'n Tema wat ons nog nie gedoen het nie, so ek was baie opgewonde oor dit en ek het by Lenay, wat daai naweek geskilder het, het ek 'n skildery gekoop. Ek het hom net gekoop, ek was te besig geweest en toe ek in Pretoria kom en ek kyk heel onderaan baie klein, toe staan daar "It is finished". Toe is dit vir my 'n bevestiging dat die Here se tema vir 2026 is "It is finished". So ek is baie opgewonde oor die naweek en wat die Here in vrouens se lewens wil doen. Ek spesialiseer graag in traumabehandeling, maar ook die emosionele herstel. Want onthou, ons het mos 'n gees, siel en 'n liggaam. So ons herstel dan vertrou in die Here vir genesing van vrouens se siele. Ons het ook baie sterk profetiese gedeeltes in die naweek waar jy 'n sak vol geskenke kry met profetiese geskenke. So vertrou reg die Here op verskillende maniere met jou sal gesels hierdie die naweek. Ek sê ook altyd dit is 'n ons kamp. So ons rus ook vrouens toe en hulle leer hulle om kragtig deur die Here gebruik te word. So die datum van ons naweek is dan die, moet seker maak, die 15de tot die 17de Mei en dis dan daar by die Olyfboom Family Estate en ons begin die Vrydag aand 6uur met 'n middagete. So jou middagete, ag, ekskuus, aandete en dan weer Sondagmiddag, Saterdagmiddagete, Saterdag aand se aandete en dan sommer net bietjie snacks die Sondag. Jy kry 'n sak, 'n handleiding, volledige handleiding, pen, olies, tissues en dan nou elke sessie daar is daar profetiese geskenkies wat dan ook pas by dit wat gebeur die naweek. So ek nooi jou hartlik uit om saam met ons te kom kuier. Ons sal vir jou die inskrywingsvorm stuur saam met hierdie boodskap en kom woon die naweek saam met ons by. Ek wil vir jou regtig sê dis lewensveranderend. Ek vra altyd vir die Here, maar hoekom daag hy so op en hoekom beleef ons soveel wonderwerke? Toe sê hy, maar as maar sy bruid tyd maak vir hom en alles andersins afsluit of alles andersins sê, gaan hulle jy nie belangrik maak nie, jy gaan net vir God tyd maak, dan watter bruidegom gaan nie opdaag vir sy bruid vir die naweek nie? So ek kom nooi vir jou, kom kuier saam met ons, nooi 'n vriendin, nooi jou vriendin, sussie, ma, enige iemand, enige vrou is baie welkom. Ek lag altyd so wanneer die manne sê, gaan jy maar 'n bietjie weer kamp toe, want jy kom as 'n wonderlike vrou terug huis toe weer. So die manne geniet dit as die vrouens so 'n naweek weg was, want dan is ons battery gelaai en dan sien ons weer sommer kans vir baie dinge. So jy is vriendelik genooi. Dis R1350. Dit sluit net die kostes in en die etes in, sakgeskenke en 'n handleiding. Hoop ek sien jou daar. Geseënde dag. Totsiens.